Kom ons oefen so 'n bietjie woordstrukture. Woordstrukture, net om jou weer te herinner, is daar die paragraaf met al die geskryf en die nommertjies en die woorde tussen hakies, maar daar's ook instruksies. Hierdie instruksies is leidrade en het sê vir jou wat om te doen. Sê maar, skryf die woordjie grap en daar langs in staan verkleiningsvorm. Verkleiningsvorm beteken, ja, laat ek hoor, ja, dis reg, dit beteken verkleinwoord, wat beteken cheat, the diminutive, the small word. So as ek het grap, wat met de P eindig, dan weet ek het gaan P wees, maar A is een kortklank, so ek wil hê grap P. As ek nie twee P sit nie, dan gaan het wees grap P. En het wil nie een lang klank heen, grap is een grap, is een joke, is een joke, is small word, so kortklank, dubbel die consonant. Wat hulle vir jou dikwels vra is help en hulp. So jy moet sien, jy moet dan kies die korrekte woord tussen help en hulp. As jy help het, dan is dit die werkwoord. Help my asseblief, help my. Of die man sê, dubbelpunt, help my. Dit is een werkwoord, met ander woorde, daar is nie ander werkwoord in die sin nie. Verb het 'n e in, jy kan dan dit dink as die werkwoord. Maar as jy hulp kry, dan is dit die noun. Denk aan noun en O-U-N. So noun is die O. En hulp is the noun for help. We have a noun for help in Afrikaans. And that is like gee, that's my verb, vir my hulp. Because I had gee, the next word's gonna be my noun. But if I didn't have a verb, it would have been the E, that is the help. Goed, so kom ons kyk na oor van met. Daardie is allemaal voorsetsels en as jy iets oordra met ander woorde, ek kan dit, dra dit oor, then you bring it across, you explain the meaning. Van is of en met is with, maar het hang af. Kom ons vat boodskap en ek geef jy die woord meervoud. Meervoud beteken, yes, jy hoor dit, plural. Plural, met ander woorde, boodskap, a shorthand. I gotta keep that shorthand, so it's gonna be boodskap, p. I'm gonna double the p to keep the short sound. Sê nou, ek gee vir jou of, en ek sê dan woordkies, en ek sê, sit dit in die regte woordorde. Al wat jy moet dink is, of is in wat een groep? Is in een groep 1, groep 2, groep 3? Dan moet jy net kyk en die woorde verander om by daardie voegwoordse woordorde te pas. Kom ons vat 'n woord soos uitdrukkings en ek sê gee die verkleiningsvorm. Uitdrukkings is in die meervoud. So nou, om met 'n verkleiningsvorm te maak, gaan ek die S wegvat. Dit gee vir my uitdrukking. Nou gaan ek dit verkleinwoord maak, die G verander mos in 'n K, die koningskop die gogga weg, en nou het ek vir uitdrukking kie, maar dit was 'n meervoud, so nou sit ek die S terug, uitdrukking kie, s. Nou is dit 'n verkleiningsvorm, as jy nie die S aangesit het nie, so jy nie dat punt gekry het nie. Kom ons vat 'n samestelling, gee een woord, hulle kan vir jou gee lyf plus taal. Lyftaal is een woord, so dit is twee stemme, word net een woord. Soms het ek een S, soms het ek een E in een verbinding, so jy moet maar net kyk wat een pas. Een ding waarmee jylle sukkel, omdat jylle net te lui is om het te oefen, is jaartalle en syfers. Vat bijvoorbeeld 1999. Nou is jy te bang om te sê 1999. Kom aan, oukies. Ons begin by die grootste getalle, dan gaan ons na die kleinkies, na die 1 en die 10 toe. So 1999. So kom ons kyk na woorde. Sien nou, ek gee vir jou Suid-Afrika. Maar ek sit dit voor die selfstandige naamwoord, soos Suid-Afrika mense. Dan wil ek sê, hulle is South African, ek wil dit 'n byvoeglike naamwoord maak, so het gaan Suid-Afrikaanse mense wees. Kom ons kyk na Japan, Japanese.
enzovoort. Of as ek a, ja, jy moet net kyk wat die woord is wat hulle vir jou gee en leer dit. Intensieve vorm is daar die woord wat die woord intensificeer, soos vet, spek, vet, enzovoort. Jy moet daai goed gaan leer. Goed, en het is altyd een woord. Kom ons vat 'n moeilike een. Wat van blink? Skitterblink. Ja, dis baie mooi. En duur? Peperduur. Not pepper. Peper, een pia. Plan, maak om 'n klein woord. Hy is een van daardie wat jy moet leer. An, plan, ne, ki. Wat en wie? O, as jy nie seker is nie, kiets die wat. Want in Afrikaans werk die wie saam met 'n voorsetsel wat saam met die werkwoord werk voor het wie is. Andersins is dit wat. Antonieme is woorde met die opposite meaning. So as ek sê, byvoorbeeld, jy is dieselfde as enige ander leerling, en ek wil sê nie, is nie dieselfde nie, you different, dan gaan ek sê jy is anders as ander woord, leerlinge. Kom ons vat rangtelwoorde. Wanneer jy rangtelwoorde kry, dan is dit soos eerste, tweede, derde, vierde, vijfde, sesde, sewende, agste, negende en so voors. Bijvoorbeeld, ons kom terug na die lande, plekke en so voors. Britannia, Britannia maatskappy, is 'n Britse maatskappy. Hulle hou daarvan om een woord te vra, maar dit is daar die woorde wat jy moet leer, nie altyd verbindingsklanke nie. Soos elke maand is maandeliks, elke jaar, jaarliks, elke dag, dagliks, daagliks, kies, twee a's, leer daar dies. Wat is die meervoud? Meervoud is? Plural, jy is so slim, jy is so slim. Yes, plural is die meervoude, so kom ons wat verslag. Verslag verander na versla e. E, beautiful. As daar 'n woord is, en hulle sê gee die korrekte vorm van die woord, dan weet jy, heel waarschijnlijk is dit 'n woord voor 'n selfstandige naamwoord. So as dit 'n byvoeglike naamwoord is, voor die selfstandige naamwoord word hy verbuig. Meeste gevalle kry dit 'n e by, maar ander kere nie, want as hy na die selfstandige naamwoord is, bly net so. Die pragtige meisie, maar die meisie is pragtig. Die gelukkige student, maar die student is gelukkig. Kom ons gaan na sinonieme. Sinonieme is woorde met dieselfde betekenis, sinoniem. So, kom ons gaan na treurige meisie. Ach, die treurige meisie is die hartseer meisie. Wat is die verkleiningsvorm? Wat is dit nou weer? Ja, yes, jy hoor dit. Dit is die diminutive van harte. Ah, jy het ietsie vergeet. Harte is die meervoud, so jy met die e wegvat, net jou hart. Wat met die t eindig, dit klink soos, die t is al klaar daar, so ek sit net die chi aan, harkie, maar nou, omdat daar e was, moet ek het die meervoud maak, harkie, s, sit die s aan, so dat dit weer een meervoud is. Baie, baie mooi. Sien, ek geef jou 4, 5, 45, wat is dit in Afrikaans? Yes, ek begin met die ene, 5, en nou gaan ek na die 10, 40, 5 en 40. Jy spel 4, V-I-E-R, maar 40 en 14, hulle hou daarvan om die twee te vra, spel jy V-I-E-R-T-I-E. Ja, en 14, ok, of 40 is W-I-I, W-I-I, ja, two E's, R-T-I-G, teacher's going crazy. Oh. So, kom ons vat hierdie jaar. Hierdie jaar is this year, so dit is vanjaar, baie mooi. Wolke, verkleiningsvorm. Yes, you got it this time. You took the E away. You had a volk, the internet case, so just volk E. And then you put the S on to make it plural. So you're just rocking. Oh, wait for the exam. You are gonna fly. Mond, yes. Verkleiningsvorm, yes. Mond, internet, it sounds like a T. Mond, T.
Afrikaans sounds the same in Afrikaans, so it just gets a J-I-E. Wat is die synoniem van dikwels? Synonyms the same meaning? Ek eet dikwels, ek leer dikwels Afrikaans, ek leer gereeld vir Afrikaans. Intensieve vorm van kwaad. Yes! Smoorkwaad. En smoorkwaad. Smoor. Jy is so kwaad. Ek jou. Die stoom kom by jou ore uit. Jy is so kwaad. En smoorkwaad is een woord, want intensieve vorme is altyd een woord. Wat van Japan kultuur? Japanese kultuur. Jy vra iemand, verskoning, geef my die voorsetsel. Om, jy loop, voet. Te, ach, jy is baie, baie slim. Geef my synoniem vir partij. Yes, partij is not party. Party in Afrikaans is partijkie. Partij is sommige. So partij, please, if you write about a party, it's partijkie, partijkie. That's a party. Partij means sommige, which means some. You really want to make a fool of yourself, get that one wrong. Aap, A-A-P. You see lots of aap in Belito. So if you want to make the verkleiningsvorm van aap, it is aap. But because we can now break it into syllables, because we made it a small word, we take one of the A's away. Aap. Because in Afrikaans you can't have two of the same vowels in an open syllable. An open syllable is a syllable where you can break the word. Say you come to the end of the sentence and you want to write api, api. So you can't have two A's in there. What is wat in? Yes, waar in. Wat op? Waar op. Wat met? Waarmee. You guys, do